Volgende met ons stoute ou oom tema. Hey, oulik. Ja, ons het baie baba koeie rang gesit. Ja, dra julle tuis so vol stof as ons kop indraai. Ja, wat is julle tema? Ons is ou ooms in 'n ouer huis wat die dag golfdag het. Ja, spreek goed. En hoe was die show? Hoe was die show? Dit is een van die lekkerste shows in my lewe, maar dit is 'n baie fun show om te doen en ons leef ons self baie in, so dit is baie lekker. Jy ruik vir ook soos 'n babietjie. Ek ruik bietjie soos 'n babietjie, ja. Ek dink is die kontras tussen die babietjie wees en die ou balie. Hulle moet ook lekker ruik. This is what I brought you, this you can't keep. Kiss my eyes.